So hij moet hem dalk net opsit dat hy die eind van die wind is. Goeienaand vriende. Lekker dat julle vanaand hier is. Kom ons begin sing by lied 188. Kom dank nou almal God. Ons sing vervolgens die 207, eer aan die Vader wat alles gemaak het. Oh,
ons praat die hele tyd oor transformasie en dat ons, die doel van ons geloofslewe is om te verander, sodat ons al meer die vrug van die Gees sal leef. En lied 5:2-4, so 2 verse, gaan juist daaroor dat God vir ons roep om met woord en daad vir hom te leef en werk. Ons sou nou by lied 5:2, dit is waar dit was, 4:3-6, herskep, o Gees, laat leef, o Gees, syne Pinkster, en ons hoop dat die Gees met ons sal besig wees en met ons oorleef sal gaan. Ek is maar aanvaar, ek ken daai wysheid, die verkeerde wysheid weet. Goed, ons gaan nou ons lied wat ons elke aand sing, Psalm 1:5, weer soos die, van ons nou staande sing.
Goed, kom ons bid saam. Ja, meer soos U, Here, dit is hoe ons wil wees. Ons bid dat U vir ons 'n sensitiwiteit sal gee, 'n helder prentjie van hoe dit is. Ja, U het U Seun gestuur en U Seun sien ons dit. Maar Gees, help ons om die prentjie duidelik te sien. Help ons om met ywer dit na te jaag, dat ons al hoe meer vir ons met Hom bekree. Ons kom voor U vanaand, Here, as mense wat nou al 'n hele eind in die week in is, almal het hard gewerk, baie dinge beleef, miskien emosioneel oorstuur, uitgeput. Ek bid dat U vanaand vir ons sal aanraak en dat U met ons elkeen nog 'n stukkie pad sal loop. En dat ons ook altyd daar sal wees om mekaar te begelei, mekaar sterk te maak, aan te moedig. Here, laat die woorde wat ons vanaand praat en dink, alles vir U welbehaaglik wees. Amen. Goed, so vanaand se onderwerp is stadig oor die klippe, oor geestelike of geestelik-emosionele rooi vlak. As dit gaan oor emosie, dan moet ons maar altyd versigtig trap en met groot onderskeiding leef. Ons gaan nou saam lees eers in die Here se woord. En julle kan maar die skrifgedeelte hanteer asseblief. Ons lees eers by Efesiërs 4 en dan by 1 Johannes 4. Nou dat julle die valsheid afgelê het, moet julle onder mekaar die waarheid praat, want ons is lede van dieselfde liggaam. As julle kwaad word, moenie sondig nie, en moenie 'n dag kwaad afsluit nie. Moenie die duiwel vatkans gee nie. As iemand 'n dief is, moet hy ophou steel. Hy moet deur harde werk op 'n eerbare manier self in sy lewensonderhoud voorsien. Dan sal hy iets hê om vir die armes te gee. Vuil taal moet dan nooit uit julle mond kom nie. Praat net wat goed en opbouend is volgens die eis van omstandighede, sodat dit julle hoorders ten goede kan kom. En moenie die Heilige Gees van God bedroef nie, want hy het julle as die eiendom van God beseël met die oog op die verlossingsdag. Moet nooit verbitter of opvleend wees of woedend word nie. Moenie vloek of skel nie. Moet niks doen wat sleg is nie. Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het. En dan gaan ons na 1 Johannes 4 toe. Waar liefde is daar geen vrees nie. Maar volmaakte liefde verdryf vrees, want vrees verwag straf. En wie nog vrees, het nie volmaakte liefde nie. Ons het lief omdat God ons eerste lief gehad het. As iemand sê, ek het God lief en hy haat sy broer, sê hy 'n leienaar. Want wie sy broer wat hy kan sien nie lief het nie, kan onmoontlik vir God lief hê wat hy nie kan sien nie. En hierdie gebod het ons van hom gekry. Wie vir God lief het, moet ook sy broer lief hê. Dit is die woord van die Here vanaand. Ek weet nie, mense nou van my ouderdom en ouer sou in die hoërskool en kort daarna te doen gehad het met Campus Crusades en 4 geestelike wette. En daarna die NG Kerk self 'n weergawe gehad, die geheim van die ware lewe. En in daai boekie wat gegaan het oor evangelisasie, hoe jy jou hart vir die Here gee, was daar hierdie prentjie gewees, dit 'n bietjie anders te gelyk as die ene.
met 'n trein, 'n stoomtrein met die kolewa en die passasierswa. En die kolewa, die engine was genoem geloof, die kolewa was as dit eers feit, en die kolewa was geloof en die agterste ene was gevoel. En die bedoeling van hierdie prentjie was baie goed. Dit wou oorgedra het dat geloof wat jy moet hê in die feit van die verlossing troef die gevoel van twyfel wat kan kom. Want die hele ding was gewees, het met iemand gesels, iemand na die Here toe gelei, die persoon is 'n jong gelowige, en 'n week of 2 later, dan begin die persoon wonder, jong, was Jesus se bloed genoeg, of is sy bloed genoeg vir my? Is dit nie maar 'n te groot sondaar nie? Kan dit waar wees? En dan begin hulle te twyfel, en dan het hierdie prentjie gesê, moet nou nie glo wat jy voel nie, moenie die twyfel glo nie. Dit kom. Jy moet eerder vashou aan die feit. En die feit is, Jesus het vir jou gesterf. So dit was 'n goeie bedoeling gewees, heeltemal goed. Ek het dit self baie keer vir mense vertel. Maar daar was onbedoelde gevolge gewees. Mense het begin dink, maar gevoel is glad nie belangrik. Dat gevoel eintlik op sy eie 'n twyfelagtige ding is. Dat gevoel eintlik sleg is, en dit het gelei baie keer tot 'n koue, kliniese soort van 'n geloof, sonder enige gevoel. Hulle het vir jou gesê, man, emosies krap net alles om. Vergeet emosies. Hou by die feite. Nou, party het gevoel is daarom opsioneel, maar hoogstens dit, maar dit bly 'n gevaarlike ding. Dis nie regtig deel van jou verhouding met God nie. Nou, dit is 'n ding waarvan jy moet vra of dit regtig waar kan wees. Hoe kan jy dit toch getrein doen? Dit is 'n trein met 'n engine en 'n kolewaai, dis soos maar net 'n engine en 'n kolewaai. Wat is 'n trein wanneer hy iets doen? Wanneer hy iets sleep? So, dit het geen sin om 'n trein te hê waar die wêreld vol ry, maar niks wat hy sleep nie. So die gevoel is tog 'n belangrike ding wat jy saam met die trein moet vat. En die ander vraag is, kan ons regtig vir ons losmaak van ons emosies? Ek weet nie, dink jy daar is 'n mens wat dit kan regkry nie, behalwe psigopate, en hulle het 'n probleem. Jy kan jy nie losmaak van jou emosies nie, dit is doodgewoon part en deel van jou menswees, om emosies te hê. Beteken gebeur dit, dat jou gevoel vir jou weer die feite laat besoek, en dat jy besef, maar die feite was al verkeerd. Beteken as hulle mens, miskien met 'n etiese saak, of enige ander ding, sal daar 'n duidelike oortuiging wees, dit is hoe dit is, en ons aanvaar almal so, en dan kom maar 'n punt waar mense begin vra, maar is dit regtig so? Ek voel nie meer gemaklik met die oortuiging wat ons nog altyd gehad het. Nee, maar die Bybel sê so. Ja, maar ek voel nog steeds ongemaklik daaroor. Ek wil dit 'n bietjie ondersoek. En dan gaan die persoon vanuit hierdie nuwe emosie wat hy ervaar, en die gevoel wat hy het, dat iets nie lekker is met hierdie argument nie, hy gaan ondersoek dit, en hy kom terug, en hy sê, ek het baie meer vrede in my, as ek die saak anders te verstaan. En dan herinterpreteer die persoon die feite, die argumente, wat tot daartoe gevoer is. So dit gebeur baie keer, dat jou emosies juist die voortouw neem, en sorg dat daar verandering in jou geloofslewe plaasvind, ander koers in jou geloofslewe kom. So, ons moet nie die gevoel so maklik weggooi nie. Dit is ongelooflik belangrik. Ons is geïntegreerde wesens. Ons binnekant, ons binnewêreld,
met ons rede, ons emosies en ons gewete. Ons wil. Ons rede, ons emosies en ons wil. Dit is ons binnewêreld. En daai drie is in mekaar ingevleg, hulle is geïntegreer. Ons moet nie eers sê hulle moet 'n balans met mekaar wees nie, hulle moet geïntegreer met mekaar wees. En hulle word almal omvat deur ons spiritualiteit. Nou, die wonderlike ding van emosies is dat hulle verskriklik eerlik is. Dit is die mees logiese, die vinnigste reaksie, of kon sê, dit is die vinnigste reaksie wat jy ooit in jou lewe kry, is jou emosies. Hulle is onmiddellik daar. Iets gebeur, die emosie is daar. Jy nog nie se woord vir die emosie nie. Dan is hy daar, jy voel hom al. En hy is reg. Jou emosies is nie altyd reg nie, want jy het miskien die foute verkeerd gekyk. Jy het miskien verkeerd gereageer, jy het gedog as dit so, maar dit is eintlik so. Jou emosies is altyd reg nie, maar is reg. Dit wat jy beleef jy. Niemand kan dit bestry. Jy kan nooit vir iemand sê, as die persoon vir jou sê, ek is verskriklik kwaad. Sê nie, maar jy is kwaad nie. Jy is net hartseer of wat ook al. Nee, ek is kwaad. Ek weet ek is kwaad. Ek sê dit nou vir jou. Jou emosies is geweldig eerlik. En hulle is vinnig. En hulle volg dadelik op die ding wat dit na vore laat kom het. En as jou emosies uitwals is, dinge is nie lekker, dan gebeur het so in jou lewe op die lekker is. Jou hele lewe raak uitwalsheid. En dit bly andersom ook so. So, emosies is onlosmaaklik, dat ook deel van jou geloofslewe. Ons moet dit aanvaar. Dit is deel van jou geloofslewe. Dis wie jy is, jy met alles wat jy is en het, is 'n gelowige. Nou Aristoteles het al met die goed gepraat, en hy het geleef, as ek dit nou reg het, is 400 jaar voor Christus, toe hy oor woede, het hy gesê, enige mens kan kwaad word, dis maklik, maar om vir die regte persoon, in die regte mate, op die regte tyd, vir die regte rede, en op die regte manier kwaad te word, dis nie so maklik. Nou kan jy self dink, as jy al daai gaan in ag moet neem, dan moet jy nogal dink, nee, jy kan nie gewoon net kwaad raak, jy moet dink terwyl jy kwaad is, en dit is wat emosionele intelligensie is. Om te dink oor jou emosies, om te weet wat gaan aan, maar kom ons kyk, wat behels dit alles? Dit gaan oor identifiseer en die goeie hanteer van jou eie emosies. Om te vra, wat voel ek nou? En hoekom voel ek so? Dit vra dat jy verantwoordelikheid neem vir jou gevoelens en vir jou reaksies wat daarop gaan volg. Dis emosionele intelligensie. Dit vra, hierdie ding maak die hele tyd vas, dat jy ook ander mense se gevoelens identifiseer en respekteer. Jy self vra, wat voel daai mens wat nou daar sit, oorkant by? Wat voel die persoon as die persoon hoor wat ek nou sê? Om te weet wat die ander mens ervaar, is geweldig belangrik, en jy moet respek hê daarvoor. Dit gaan oor selfmotivering en selfdissipline, as ons praat oor emosionele intelligensie. Dit gaan oor die bou en die instandhou van goeie verhoudinge. Dit gaan oor intrapersoonlike vaardigheid. Met ander woorde, dat jy in jouself inkyk en dat jy in voeling met jouself is. Dat jy soort van kan sê, ek het tot myself gekom. Ek weet wat ek voel en ek is gemaklik.
op die punt. Dit beteken ook dat jy goeie interpersoonlike vaardighede sal hê. Met ander woorde dat jy van ander mense se gevoelens bewus sal wees. En voeling sal wees met hulle, nie net met jouself nie. En dan is daar hierdie twee kante. Ons het almal, ons het bewus van ons IQ, ons intelligensie quotient. Maar ons het ook 'n EQ, 'n emosionele quotient. En die twee goeders is twee aspekte van ons intellek, van ons denke, van ons brein. En hulle twee moet geïntegreer met mekaar wees. Sy brand het geseker nou op. Goed. Goed, dan ek weer terugkom na my twee helftes toe. So jy die limbiese stelsel is steeds so aan die middel. En dit beheer die emosies. En jy wil hê dat jou IQ en jou EQ mooi saamwerk, want as die twee nie saamwerk nie, en as jy nie 'n goeie emosionele intelligensie het nie, dan gaan jou gevoelens elke keer jou brein oorspoel. Jy gaan sê, ek kan nie meer dink nie, ek stres, ek kan nie dink nie. As jy emosioneel intelligent is, dan kom jy oor dit, en jy kan dink, en jy kan voel. So dit is baie belangrijk dat jy met mekaar sal sit. Ek wil nou kom na die skemaatjie toe wat ek ja, ek is nou daar sy. Die limbiese stelsel. Julle sien daai wat in die blou sirkel is, dit is die limbiese stelsel. Wat 'n knoppie wat die Madena. Daai is die limbiese stelsel. En hier is die amygdala. Hy is klein. Nou kom die beeld van die slang kom by jou oog in. Hy gaan na die thalamus toe, hy word vertaal in breintaal en dan gaan die boodskap na die amygdala toe. En is 'n vinnige boodskap. Hy is daar voor die rest van die breinkanale gestreek. En dan gaan daar 'n tweede boodskap na die rest van die brein toe, na die cerebrale cortex toe, waar al die feite is. Maar die rooie het al lang gekom tot by jou rugbrug om te sê, kry ons nou reg vir iets. Nee. Dit is al reg gevlug dan. So die rooi boodskap is 'n vinnige een van die amygdala af. Eers later, dan kom die bloue by. Nee. En dan sê, ag nee, maar dis maar 'n wolslang. Toe daar kom wat wees, die loop maar uit om hom. En hy gee die boodskap vir die amygdala, wees rustig. En dan gaan die boodskap na die rugbrug toe ontspanne. Nee. Nou, ek doen dit nou hier, want dieselfde ding gebeur met jou emosies. Iets gebeur, jy ervaar 'n emosie, jy reageer onmiddellik op daai emosie, en dan maak jy moeilikheid. Jy veg of jy vlug of jy beklei of wat ook al dit gebeur.
En 'n mens moet toelaat dat hulle net 'n bietjie tyd verloop, sodat jy rustiger kan dink. En daai tyd is 'n breekbeeld, dus dit is regtig nie lank nie. Maar jy moet daai intelligensie hê dat jou brein en jou emosies net met mekaar kan integreer, kan gesels met mekaar, sodat jy 'n rustige besluit kan neem van hoe jy nou gaan reageer op dit wat gebeur het. So, 'n hoë EQ laat jou dink voor jy praat. Dit laat jou kalmeer voor jy oorkook. Dit laat jou vra, wat beleef ek en hoekom beleef ek dit? Jy vra so 'n bietjie eintlik in jou verlede in, hoekom reageer ek so? Ander mense reageer nie dieselfde op hierdie ding as wat ek daarop reageer nie. En jy vra vir die ander persoon, wat bedoel jy? Ek wil seker maak, ek weet presies wat jy sê. En jy kyk verby die oppervlak, want die oppervlak verneek vir jou. Jy projekteer miskien jouself op die oppervlak. En dan vra jy vir jouself, nou, watter reaksie as ek dit nou gaan hê, gaan ons help? Ek wil 'n positiewe reaksie hê op dit wat nou hier gebeur. En vriende, selfs wanneer jy bid, is dit nodig dat jy met empatie sal bid. Mens kan ons nou nie 'n koue kliniese gebed hê. Jy kan nie 'n akademiese gebed hê nie. Jy moet uit jou hart uit bid. Jy moet empatie hê vir hulle vir wie jy bid. Jy moet liefde hê vir God tot wie jy bid. Emosie is geweldig belangrik in jou gebedslewe. So ons sien dat emosies en emosionele intelligensie is alles geïntegreer met jou spiritualiteit. Ons kan nie praat oor spiritualiteit en nie oor ons emosies ook praat. Dit is deel van ons. En nou moet jy jou emosies identifiseer. Dit is 'n interessante ding. Jy kry 'n toestand, en hulle noem dit alexithymia. A staan vir geen, en leksie kom van leksikon, wat 'n woord beteken, en thymia, emosie. Jy het nie 'n woord vir die emosie wat jy nou beleef. Dit is vreemd, hè? Want dit is so, dit kan gebeur dat jy nie 'n woord het vir daardie emosie nie. En as jy nie 'n woord het vir die emosie nie, kan jy die emosie nie ervaar nie, of verwerk nie. Jy kan nie in die diepte van daai emosie ingaan nie, want jy's besig om met jy skiet die verkeerde teiken. Jy skiet soms by jou gebeur, jy weet nie eintlik wat jy voel nie. Jy dink maar jy voel in die rigting. So alexithymia is 'n probleem. Nou, vat ek byvoorbeeld 'n kind, 'n kleintjie. Hulle is nou in skool, hulle het nou pauze gehad, en na pauze kom jy ook in die klas en jy vrou sien, die sê lekker met jou en sy vrou, wat gaan aan? Sy voel nie lekker nie. So, wat is dit? Is my maag nie? Nee. Die geval is sy beserings. Nee. Maar wat is verkeerd? Ek voel nie lekker nie. Nou, vrou sy, wat het pauze tyd? Wat het jy gedoen pauze tyd? Was met Klippie skool gespeel. Wat het gebeur met Klippie skool? Dis sê ek is skelm. Nee. Nou kan die juffrou gaan sit en sê, ek verstaan nou. Wat jy voel is beledig. Of jy voel te nagekom. Of wat het ook al mag wees. Sy leer nou vir hom 'n woord vir daai gevoel wat hy het. Maar tot op daai punt het hy net gebeur, ek voel nie lekker nie. En hy weet nie wat om daarmee te maak nie. Ek het dit self al beleef. Julle ruk, sê 2 jaar na my pa se dood, het ek nie lekker gevoel nie. En ek kon nie geweet wat gaan aan met my nie. En toe besef ek op die dag, want ek het nog nooit gerou oor my pa nie. Ek moes die begrafenis hou en alles gedoen. Ek het nooit gerou oor pa se dood nie. En toe het ek gerou. En toe voel ek beter. So, as jy nie weet wat gaan aan nie, dan het jy net hierdie onbehaaglikheid wat oor jou kom. Nou, net so, kan jy dikwels ook nie ander eens emosies herken nie. En as jy nie sensitief is vir emosies nie,
gaan jy in elk geval baie moeilik agterkom wat 'n ander persoon beleef. En dan gaan jy ontoepaslik optree, net meer moeilikheid maak. Jy gaan of oorsensitief wees as jy emosioneel intelligent is, of jy gaan onsensitief wees. En jy gaan heel moontlik asosiaal wees, of op die beste gaan mense ongemaklik wees om met jou teenwoordigheid te wees. En dit net omdat jy nie lekker weet wat gaan aan op emosionele vlak in jou lewe nie. Nou daar is 'n magt op emosies. Interessante ding is, dit hang af wat 'n taal jy praat, hoeveel emosies jy het. As 'n taal al van ver af kom, dan het hy baie meer woorde, hy kan baie meer verfyn praat oor verskillende emosies. En so in die Engelse taal, waar daar 500.000 woorde is, lees ek, is daar 3.000 woorde vir emosies. Ek het een keer 'n boek gelees van Daniel Goleman oor emosionele intelligensie. Hy skryf toe daar in een hoofstuk met van al die emosies, maar hy sê sommer 'n klomp daar. En ek dink, dis nie soms totaal van emosies, jy weet, ek tel hulle daar, het was 98. Ek was baie emosies. En ek kom daarna by 'n konferensie en dit gaan oor emosionele intelligensie, die persoon wat voorgaan vra, hoeveel emosies is daar? Ek, 98. Dan goed, hy sê, ek 98, wie weet 'n ander syfer? Van die ander ouens sê, nee, die geest is al so baie mense. Hy sê, maar goed, kom ons kyk die bietjie. En toe begin hy dit op sy skerm rol. Toe ons by hier kom, dus ons al oor 1500 emosies in Engels, net. So, dan maar van die taal. Ons het 'n huishulp gehad, wat goed was met Sotho, was het natuurlijk basiese Afrikaans. As sy iets slegs beleef het, en jy het al gevra, dan sê sy, ek het gehuil. So as sy toe sy terugkom van haar pa se begrafnis af, te vra ek hoe dit gegaan het, sê, ons het gehuil. Ja, ek verstaan dit, is hartseer, jammer daarvan, om dit te hoor. En toe bestaan het, het haar broer haar kwaad gemaakt. Toe sê, ek het gehuil. Sy het net die een woord van negatieve ervarings, van negatieve emosies. Nou hoe moet sy dan, as sy dan nou net die een woord gehad het, hoe moet sy al die verskillende emosies verwerk kry, as sy nou Afrikaans sou gewees het? Maar nou is sy gelukkig so toe, sy is waarskynlik, of sy penny, sy het ander woorde ook tot haar beskikking gehad. Maar jy moet probeer om so naas moontlik te kom by die emosie wat jy nou het. Nou daar is die Junto Instituut se wiel van emosies. Jy kan dit gerus op die internet gaan kyk. Kan dat Junto Instituut of Wheel of Emotion, jy gaan het kry. Nou daar is maar net 96 emosies daar gewys in Engels. Nee. Maar net om daarna te gaan kyk, dan sien jy die baie skakering, wat een emosie wat jy het, jy praat van liefde, maar liefde het 16 skakerings. En as jy dit daar gaan sien, dan maak dit jou baie meer sensitief. En gaan sit 'n bietjie aan dink, as jy op 'n dag iets ervaar, gaan haal hy wiel uit en dan gaan kyk jy, maar wat het gevoel is dit wat ek eintlik het. En dan gaan jy vind dat jy dit baie beter verwerk kry. Let rondom liefde, en hier is maar net 'n paar, ek bedoel, daar's baie woorde, emosionele woorde wat inpas op die liefde, maar daar sê jy, dat is goed aanvaarding, vriendelik, vertrouwe, goed gaaf, aangetrokken toebuiging, noem maar op. Dis alles woorde, emosies, wat beleef word onder die groter onderwerp van liefde. En dan is daar die rooi emosies. Woede, vrees en hartseer. En dis die rooi vlae waarby ek vanaand wil inkom. Ons het almal een van daai dominant in ons lewe. Woede, vrees of hartseer.
Party vervang hartseer met skaamte. Dis goeie emosies om te hê. Jy moet van dit tot dit kwaad wees. As jy nie gaan kwaad wees nie, as iemand jou aanval, dan gaan jy jouself ook nie verdedig nie. Jy moet al die emosies hê. Kwaad wees is nie sleg, soos Aristoteles gesê het, jy moet op die regte manier kwaad wees. So, jy moet daai emosies hê. Dit raak 'n probleem, dit raak 'n rooi vlag. Wanneer dit jou begin beheer, wanneer jy nie meer dit beheer nie. En gewoonlik kan jy dit nie beheer nie, omdat jy nie bewus is daarvan nie. Jy moet gaan kyk in jou binneste, wat is die ding, wat, een van die 3, wat altyd trigger, wanneer ek in 'n moeilike situasie kom. En want jy gaan onbedag optree, jy gaan onvanpas optree, en al daai goeders. Nou, hier is 'n ding wat ek kan gaan doen. En ek wil dit sterk met julle aanbeveel, dit is die verkeerde een, die ene. Ek wil dit sterk met julle aanbeveel. Wat op die meeste van ons hier se ouderdom, gaan 'n A3 folio beter werk as 'n A4. En dan deel jy hom op in 4 horisontale bane en soveel vertikale bane as wat jy periodes in jou lewe het. En ons almal se tye indelings van ons lewe sal verskil. Maar jy moet van voorskool, laerskool, hoërskool ensovoorts. Dis hoe dit indeel. Dan skryf jy hier in hierdie middelste baan hieronder insidente wat plaasgevind het. Insidente, jy kan goeie skoop daar neerskryf, maar hier gaan dit nou weer oor jou rooi emosies, jy wil weet wat so slegte goed het gebeur en wat se effek het op jou gehad. En dan skryf jy daai insidente, skryf jy neer. Almal van hulle, jy moet baie keer oordoen, sodat jy, want jy onthou later goeders. En dit kan goed wees wat jy eers kan onthou dat jy dit gehad, dat het gebeur met jou. Maar dit word vir jou vertel. Nee. Ek het op 3 albaster ingestaan. Ek weet niks daarvan af nie, maar ek het blijkbaar bijna dood gewees. Maar gelukkig het die tyd met die miliers my omgedop en toe val die albaster uit. Ek weet niks daarvan nie, dit kom nie ontstellig nie. Dit ek gedink. Maar toe my ma my daarvan vertel, toe ek al 8, 9 is, toe begin ek benoud raak. So, dat is goed as jy vertel word wat met jou gebeur het. Dat jy ook moet opskryf. En dan moet jy nie skryf wat het jy ervaar toe het gebeur het, want jy weet nie, jy moet skryf wat het jy ervaar toe jy die eerste keer gehoor het. Okay, so jy skryf dit alles daar op, en daar, dis incident, daar skryf jy hoe jy destijds gevoel het. En hier skryf jy hoe jy nou daarin voel. Want dit sal jou help om te verstaan of jy dit moet verwerk het. Maar dan gaan kyk jy, daai boonste baan, en in 'n mate die onderste baan, wat in die emosie duik die hele tyd op. Want die moeilikheid is jou rooi emosie, hy begin klein, dit miskien aanvanklik al 3 van hulle, maar as die tyd aanstap, is daar een wat al meer dominant word, wat al meer gevoed word. En dan word dit op jou einde jou groot trigger. En jy moet verskriklik eerlik wees, as jy die ding doen. Ek het 'n paar keer in my lewe by plekke sulke soort goed moes doen, en dit het later begin verveel. En toe eendag is ek by 'n konferensie by 'n retreat, en ons moet nou hierdie ding doen. Ons kry 2 ure, en ons word 'n kamertjie gegee, elkeen, en 'n pen, en 'n A4. En ons moet die ding gaan doen, en ek weet ek is nog daar na die kamertjie toe, en ek sê vir myself, nou, jy vat ons gewoonlik 'n boek saam met jou vir sulke tye, wat jy daar ten minste kan lees. Nou het ek nie 'n boek gebring, nou sit ek daar. En na so 10 minute toe besluit ek, laat ek nou maar die ding doen. Ek is hier, ek gaan 2 ure hier sit, en toe doen ek dit. Ek is op 'n stadium uit om te gaan vra waar nog papier vir my is. Want die ding het begin vloei. En ek kom toe agter wat my rooi emosie is, en ek het nie gehou daarvan nie. Dis nie ek nie. Nee, moet ek daar gekom? Nou kom ons binne, nou moet ons terugvloed gee.
En was ek eerder met myself om die goeders neer te skryf, maar ek sukkel nou om dit te aanvaar. En ons moet dat ander vertel, en ek sê dit wat my rooi emosie is, volgens die ding. Die fasiliteerders sê dit nog nie volgens die ding, nie volgens jou. Ek sê maar nie af van nie. Hy was baie slim, hy vraag van my, wat eet van die ander twee wil jy? So ek moet eet van hulle nie. Hy sê, ja, van die nie. Dit is jou. En omhels dit. En weet, dit is deel van jou. En dit was 'n bevrydende ding gewees. Toe ek dit nou eers aanvaar, dat dit nou my rooi emosie is. Want ek kon nou die moeilikheid sien aankom. Nee, ek sien, hier kom het. Ek begin agterkom in my optredes. Maniere van goeders doen. Dan sê ek vir myself, hoekom is dit nou so met my? My rooi emosie is om na vore te tree. Dis hoe wat my so maak. En dan kan ek korreksies doen, korrektiewe indring. Nou woede het ook 'n hele klomp skakerings wat mense in ag moet neem. En vriende, iemand wat woede as 'n rooi emosie het, loop nie die hele dag rond en is kwaad nie. Wil beklei met almal nie. Nee, dis betekent van jou, jy is vredevolle mense. Dan dan kan jy dit ten minste beheer. Jy kan dit in diens neem. Jy kan iets doen daarmee. Jy kan dit vir jou laat werk. En net so die emosie van hartseer. As dit jou rooi emosie beteken, jy loop jou dag en huil en is altyd af en al die goed. Nee, dit kan van jou gelukkigste mense wees. Maar in sekere situasies, dan trigger die hartseer. En dan kan hulle nie funksioneer nie. En dieselfde met vrees. Iemand wat vrees het, is nie iemand wat heel tyd bang is vir alles, besigtig ensovoorts. Hulle kan baie die grootste risiko neem vrees. Hulle kan van die braafste mense wees wat goed aanpak, wat ander mense nie so aanpak nie. Want gegeven omstandighede, dan pak die vrees hulle by en dan presenteer dit op verskillende maniere. So eenvoudige ding soos ek al eens praat van vrees, as dit iemand so rooi emosie is. Mense wat gedurig uitstel. Sy rooi emosie is gewoonlik vrees. Hulle is bang om hulle sukses wees. Hulle is bang om sy goed genoeg voorbereid. Hulle is bang om te min genees oor die onderwerp. Hulle is bang om die mense gaan hulle verwerp. Hulle weet, daar is iets van my. Of hulle is bang om gaan iemand seer maak. So hulle wil nie iemand die waarheid vertel nie. So, vrees is nie noodwendig dat jy verskrikkerig is. Maar hy lê daar en hy kom op allerlei maniere na vore. So, om terug te kom na ons preekie toe van gisteraand oor die ysberg. Jy het 'n rooi emosie van een van 'n aard en is nodig dat jy in jou onderbewuste ingaan, dat jy in jou skaduwees inbeweeg en gaan agterkom wat gaan aan daar. En dan wanneer jy daar ingaan, en jy doen dit baie eerlik, en moet jy jouself van oordeel terwyl jy daarmee besig is. Klop jouself eintlik op die skouer dat jy die moed het om dit te doen. Gaan kyk na al die goeders, vat jou tyd, wees deeglik, en dan kyk jy en dan sien jy maar ver terug, en dan het ook goed gebeur. Wat soort van 'n permanente ding in my lewe geword het. En as jy nog 'n bietjie dieper, nog 'n bietjie kyk, dan sien jy maar nou die onlangse verlede, die laaste paar jaar, en dan die volgende goed gebeur. En dit het nou ook my rooi emosie aangejaag, en is die wat hy nou vandag so uitpop. So, kom ons sê nou jou rooi emosie, ja, daai en nou. Dan het jy meer begrip en waardering vir jouself.
Maar kom ons sê nou maar jou rooi emosie is woede. Nou gaan jy deur die proses, eerlik, jy gaan kyk na alles, en dan kom jy agter maar, lang terug, na my groot word jare, was ek vreeslik gespot oor iets. Dit het merk op my gemaak en ek so gespot is. Ek het nie goeie voorbeelde gehad as kind nie. My pa het maklik uitbarstings gekry of my ma of wat ook al. Ek het 'n paar oordeelsfoute gemaak toe ek nog jong was en die lewe was oor die algemeen vir my 'n stryd geweest. Dit was nie vir my lekker in die huis geweest. Dis diep invloede. En dan sê jy, maar goed, nou onlangs die laaste paar jaar het ek pyn ervaar. Dit mag miskien 'n siekte wees, dit mag 'n groot teleurstelling wees, dit mag 'n verhouding wees wat verbrokel het, en jy het frustrasie gehad, daar was jaloesie betrokke iewers, jy het geïrriteerd geraak nou en dan, jy voel oor die algemeen minderwaardig die laaste tyd, want jy het jy werk verloor of wat ook al, en dan gebeur daar iets en jy kom woede uit. As jy dit nou weet, en jy werk daaraan, dan het jy baie meer begrip vir jouself, jy waardeer jouself beter, jy het meer beheer oor jouself. Jy weet hoe om jouself te gedra, jy weet wat moet jy doen om te keer. En dan, hoe hoor jou emosionele intelligensie, hoe groter is jou spirituele en jou geestelike kapasiteit. As jou emosionele intelligensie laag is, kan jy ook geestelik net so ver vorder, soos wat jou emosies vir jou toelaat. Hoe beter geïntegreer jou emosionele intelligensie en jou spirituele kapasiteit is, hoe groter ook jou vermoë om goeie vrugte te dra. Nou die laaste ene, ons emosies is 'n geskenk van God. Kyk mooi daarna en gebruik dit goed. In die fliek Harry Potter, wat ek ook weer allemaal gekyk het, in die eerste ene, dan gee die winkelier wat die toerstokkies verkoop. Hy soek nou die regte een van elke persoon wat kom. En Harry Potter kom daar en hy het nou gesoek en op die oude te sê, dis die ene wat joune is. En hy gee dit so vir hom met groot gebaar, respect, gee dit vir hom. En hy sê vir hom, use it well. Dit is wat ons moet doen, met die wonderlike gawe wat die Here vir ons gegee het, ons emosies. Gebruik het goed. Vriende, kom ons raak elkeen voor die Here stil met ons emosies. Wat jy ook al vandag voel, vra 'n bietjie vir die Here, wat voel ek nou? Sê vir die Here as jy weet wat jy voel. En dink 'n bietjie oor jou rooi emosie.
Here, dit is een van ons kosbaarste besittings. Ons emosies. Daar waar ons in ons egtheid, ons eerlikheid gesien word, vir onsself en vir ander. Help ons om onsself te vergewe, daar waar ons verkeerd gedink het, verkeerd gereageer het, verkeerd gevoel het. Help vir ons om lief te hê, die groot emosie wat u het, uit te leef. Help ons om ander te respekteer. Amen. Okay. Ek het 'n bietjie gesoek na 'n lied wat oor emosie gaan en daar is die ene wat net oor emosie gaan nie, maar hierdie ene kom naby daaraan, want dit gaan oor gevoelens. Lied 518. Kom ons staan. Dankie vir julle geduld vanaand. Ook met my wat bietjie my plot verloor het hierso, maar ek hoop dat die boodskap het op 'n manier deurgekom. En daar is nou die sop gaan voor, né? Ja, sop is reg, dankie. Kom ons bid vir die seën van die Here. En nou bid ons Here dat u genade en u liefde en u troos elke oomblik met ons sal wees. Amen.